Hi, baie welkom en baie dankie julle saans inskakel vir les 5. Verskonings om nie sendingwerk te doen nie. Soos wat jy kan sien, is ons bietjie weer in my tuin en kuier ek saam met jy hier so buite. Dit het lekker gereen, is vars, die sonnetjie het net weer uitgekom. En ek hoop jy geniet ook 'n lekker nat aarde en reuk en varsheid waarvoor ons so lank gewag het. Ons geheer tekstvers vir hierdie week vind ons in Jesaja 6 vers 8. En in die Nuwe Afrikaanse Bybel lees Jesaja 6 vers 8 soos volg. Dit sê, toe het ek die Here hoor vra, wie kan ek stuur? Wie sal ons boodskapper wees? Ek het geantwoord, hier is ek, stuur my. Ons het reeds Sabbat se gedeelte opgelaai. Die van u wat dit nie gesien het nie, gaan kyk op YouTube. Die skakel van ons YouTube-blad is hieronder. U kan daar gaan kyk. En ons het ook op ons Facebookblad gesit. Al die beskrywings is hier, al die skakels is in die beskrywing hieronder, wat jy na kan gaan kyk. As ons by Sondagse les kom, sal ons sien die opskrif hierso is, ons verskonings, vrees. Nou word hier aangevoer in die lesie, dat die rede hoekom, of een van die redes, ten minste hoekom Jona nie, na Nineveh toe gegaan het, toe die Heer hom geroep het nie, is uit vrees uit. Wel, ek glo, dit is heel waarschijnlijk deel daarvan. Maar kyk, God het hom geroep en gesê, hy moet Nineveh toe gaan, en hy moet Nineveh gaan waarsku, dat God gaan Nineveh vernietig. Maar hier vind ons, dat hy een bootsreis, na die teenoorgestelde richting toe vat. En hy hark op weg van hierdie sendingwerk, wat God vir hom gegee het. Nou, die mense in Nineveh, ons lees hier so uit Patriarge en Konings, bladsy 200. In die antieke wereld, toe Israel verdeeld was, was Nineveh een van die grootste stede, die hoofstad van die Assyriese Rijk. Toe die stad sy hoogtepunt bereik het, was dit die middelpunt van misdaad en boosheid. Die skrif beskryf dit as 'n bloedbevlekte stad, vol bedrog, gevul met buit. Naam gebruik beeldspraak en vergelyk die Ninevite met 'n wrede leeu wat net wil verslind. Want wie het nie onder jou wreedheid gelei nie, sê Naam 3 vers 1 en vers 19, vra die profeet. So, gaan kyk gerus bietjie na Naam hoofstuk 1 vers 1, Naam 3 vers 1 tot 4 en 2 Konings 17 vers 5 en 6 en ook 2 Konings 19 vers 32 tot 37, en daar sal word die boosheid van hierdie stad Nineveh vir ons beskryf. Hierdie stad Nineveh was, soos wat dit gesê is, die hoofstad van die Assyriërs gewees. En hierdie was 'n magnifieke stad gewees. Dit het 18 kanale gehad wat water ingevoer het na die stad toe. En van hierdie kanale was by die 65 kilometer ver gewees. En dit was 'n baie groot stad, 'n baie pragtige stad. Maar dat hierdie was ook 'n baie wrede nasie gewees. En soos wat ons nou gelees het, waar het ook sê, dat die stad was genoem as 'n stad wat vol bloed is, as gevolg van bloedvergieting. As jy gaan kyk na die vers wat ek gegee het, wat jy kan lees, dan sê dit daar ook, jou huis is vol buit. Alles wat jy het, is goed wat gesteel is. Baie wrede nasie. En die beskrywing is nogal vir my baie, as ons gaan kyk na daai hierdie gedeeltes wat ek vir julle gegee het om te lees, baie soos wat die stede vandag is, wreed. Dit is nie veilig om daar te loop nie, en veral nie in die aande nie, en veral nie persoon alleen nie. So ek glo dat 'n deel daaraan was uit vreesheid. En baie keer kan ons sendingmissie verwaarloos, omdat ons die verskoning gebruik, maar dis gevaarlik. Nou ek sê nie, ons moet onnodige kansen vat nie. Dit is nie wat ek bedoel nie, soos om vrou alleen 3:00 die oggend in Johannesburg in die straat te gaan loop nie. Ek meen, 'n mens moet ook jou gesonde verstand gebruik. Maar 'n mens kan baie keer vrees gebruik om te sê, nee Here, ek sien die kans vir hierdie sending werk nie. Wanneer daar natuurlijk voorsien is vir alle veiligheidsaspekte. Hierdie vraag wat gevra word in die einde van die dag sê, was jy al oortuig dat God jou gelei het om 'n bepaalde ding te doen, iets wat jy uit pure vrees liever nie wou doen nie, maar toe wel gedoen het,
Wat er lesse het jy uit daardie ervaring geleer? Wel, ek kan denk aan ervaring, toe ek baie bang was, toe ek met my gewerk het, het hulle gedreig om my by die skag af te gooi, want ek wou nie op die sabbat al werk nie, en hulle gesê, ek is lei, ek wil nie vir my gesin sorg nie, en allerhande goeders. En ek was daar bevrees geweest, maar ek het nog steeds gestaan vir wat reg was. En die uiteinde was dat ek een getuienis was vir ander wat daar gesit het. Alhoewel die meerderheid teen my was, was daar ander wat een getuienis ontvang het. Deur om standvastig te staan vir die Here, maak die saak wat nie. En ek glo in die nuwe hemel en nuwe aarde sal die Here al daai aan my openbaar. Diegene wat wel positief impak gehad het deur my leiding of my die tyd toe ek in gevaar was, maar nog steeds vir die Here gestaan het, as ek het so kan stel. En so wil ek jy uitdaag om dan ook in dieselfde manier te staan vir God en te doen wat God van ons vraag, getuienis om te wees, al is ons lewens baie keer in gevaar. Maar let op, ek sê nie, ons moet nie ons verstande gebruik en onveilig wees nie. Dit is natuurlijk nou nie wat die les hier so bedoel nie. Kom, ons gaan na maandag toe, maandag 30 oktober, ons verskonings wanopvattings. So Jona is nou op die skip en hy is nou op pad na 'n teenoorgestelde toe en daar kom 'n storm en die mense aan boord is natuurlijk nou heidene en hulle bid vir al die gode, offer vir al die gode en die storm wil net nie stiller word want hulle het geglo die see het demone, die gode van die see is demone en hulle moet nou aan hulle offer dat hulle nou kan kalmeer. Maar niks het gewerk, toe kry hulle vir Jona onder in die boot en hulle bring hom boon toe en sê, wie is jou God? Ons het al vir al ons gode geoffer, wie is jou God ons en jou God kan offer? En hy sê toe vir my God is die God Jehovah, en is as gevolg van my wat die storm is, gooi my oor boord. En ons lees in Jona 2 vers 1 tot 3, het sê, en Jona het tot die Here sy God gebid, uit die ingewande van die vis. So toe hom oor boord gooi, wat gebeur met hom? Een vis slik hom in. En natuurlijk is daar baie kritisiteit in die Bybel sê, dit is onmoontlik. Kom ons lees verder, dit is nou nie onder wat ons gaan bespreek nie. En gesê, uit my benauwdheid het ek die Here aangeroep. En hy het my verhoor. Uit die binneste van die doodryk het ek geroep om hulp. U het my stem gehoor. U tog het my in die diepte gewerp, in die hart van die see, sodat 'n stroom my omring het. Al die bare en die golwe het oor my heen gegaan, toe my siel in my versmag het, het ek aan die Here gedink, en my gebed het tot by u gekom in u heilige tempel. Dis nou vers van vers 7 weer. Die wat nietige afgode vereer, verlaat die een wat vir hulle groentieren is. Ek daarenteen sal aan u offer met 'n stem van lof, wat ek beloof het, sal ek betaal. Die heil behoort aan die Here. Daarop het die Here die vis beveel om Jona op die droë grond uit te spieg. So, Jona het tot bekering gekom hierso. En Jona het besef, ek probeer na hierdie heidenlande toe gaan, ek verlaat die land waar God aanbid word, en ek gaan na heidenlande toe, maar selfs daar is God, selfs in die see, want die water, die see, alles behoort toch aan God. Soos ons lees op Psalm 24 vers 1 wat sê, die aarde en alles wat daarop is, die wereld en die wat daarin woon, alles behoort aan die Here. Weer eens, dis nou Psalm 24 vers 1, die Nuwe Afrikaanse Bybelvertaling. En Jona het tot inkeer gekom, sê sondes bely en gesê, Here, ek sal doen wat u van my gevra het. En partykeer is ons skuldig aan wanopvattings. En hierdie een wanopvatting is dat ons nie besef wie en wat God is nie, en wat hy van ons vra nie. En ons dink dat God gaan ons die verantwoordelik hou vir dit wat hy van ons verwag en van ons vra nie. En dit is 'n fout. Dit is 'n groot fout. Jakobus 1 vers 27 sê vir ons, reine en onbesmette godsdienst vir God en die Vader is dit, om wese en wederwees in hulle verdrukking te besoek. En dan die volgende, en jou self vlekkeloos te bewaar van die wêreld. Nou hierdie gedeelte word gebruik om te sê, sien, ek moet wegbly van heidene af, van heidense werelde af, van heidense dinge af, want die Bybel sê baie duidelik, jouself vlekkeloos te bewaar van die wêreld.
So ek gaan nie na hierdie sekere groep mense, of na hierdie sekere land, of hierdie sekere kultuur, gaan ek die sending werk doen nie. Al roep die Here my, al maak die Here vir my deure oop om dit te doen, gaan ek dit nie doen nie. Want die Here sê ek moet myself vlekkeloos bewaar. Wel, ek het 'n ervaring gehad, waar, ek sal nou daaroor gesels, voor ek dit noem. Een ander opvatting is dat ons sending sukses bepaal. Ons doen sending werk, en dan is daar nie die gewenste uitkomst nie, en dan wil ons nou bepaal wat die sukses daarvan is. Ons moet onthou, daar was plekje geweest waar Jesus die evangelie, die koninkryk van God verkondig het, waar dan het ene persoon was, of waar daar geen persoon was wat het aangeneem het. Maar later toe die disciples daar kom, was daar duisende mense wat as gevolg van die saad wat Jesus geplant het, het die Heilige Geest die werk verder gedoen, en dieselfde in ons geval. Ons kan nie die sukses van enigiets wat ons vir die Here doen in sending werk bepaal nie, want ons weet nie, en ons kan nie altyd sien wat die werk van die Heilige Geest is na die tyd in hierdie persoon se hart nie, of hierdie groep mense se harte nie. So, alhoewel die kwartaal se opskrif is God se sending, my sending, is waar, God se sending is my sending, maar ons het elkeen 'n spesifieke rol om te speel. Dit is nie ons rol om mense te oortuig of om mense te red nie. Dit is net ons rol om die saad te plant, om die waarheid na die mense toe te bring, en die Heilige Gees sal die res van die werk doen. So, die Here het wel vir Jona gebruik, maar dit was God wat Ninive tot inkeer gebring het, en nie Jona nie. Die vraag dan aan die einde van maandag sê, dit is uiters moeilik om siele vir Christus te wen, so moeilik dat ons as mense dit nie op ons eie kan doen nie. Hoe leer een mens dus om liever die wen van siele aan God oor te laat, verstaande dat die Gees wel ons lewens en getuienisse as kanale gebruik. Dinsdag, 31 Oktober, ons verskoning ongerief. En dis nou hierso waar ek daai gedeelte my ervaring met julle kan deel. So, ek dink, daar moet seker niks meer ongerieflik wees as om vir 3 dae binnen in 'n vis te moet wees nie. Al die slijm en die goggels wat daar binnen is, wat rondkruip, krappies en wat slakkies en wat daar ook al is, en die seegras wat om jou draai, en dit moes vreeslik ongerieflik gewees, dit is nou die opskrif van dinsdag, ongerief. Maar op die einde van die dag, dier hierdie ongerieflike omstandighede, lei die Here hom tot bekering, en sê Here, ek sal doen wat u van my vra. Hy kom toe by die stad, en toe hy by die stad kom, begin hy om die oordeel van God uit te spreek oor die stad, publiek, aan allemaal. En die Bybel sê, gaan kyk gerus, Jona 3, en die Bybel sê, hy het vir 1 dag lank die stad ingeloop en hierdie boodskap verkondig. Nou, dit sê nie, die stad is 1 dag reis groot nie. Dit is heel waarskynlik groter, maar hy het vir 1 dag lank die stad ingeloop en vir 'n dag reis lank het hy so in die stad geloop en die oordeel van God uitgespreek. En die mense het te hore gekom, en hulle het vir die koning gaan vertel, en wat doen hierdie mense? Hulle kom tot inkeer, hulle sê, miskien sal die Here ons vergewe. En hulle roep vas, nie net vir die mens nie, maar vir oud, jonk, en selfs vir die diere. En die gebolk van die diere kom by die Here uit. En die mense van Ninive het tot bekering gekom. Joh, wat 'n groot sukses, nie? En kan jy jouself voorstel, die vreugde wat aan hemel was, deur hierdie hele stad wat tot bekering gekom het. Nou sê die les hierso, ons persoonlike waardes moet op sy staan en God se sending aan die verlore gaandes moet voorrang geniet. Want onthou, Jona wou nie hierdie boodskap vir hulle gaan gee het nie. Hy wou niks met hulle te doen gehad het nie. Hy wou nie uit vrees, uit haat vir hierdie mense, wat die rede ook al kan wees, hulle verdien dit nie, wat die rede ook al kan wees, hierdie ongerief, wat hy moes deurgaan, sy eie waardes, wat hy moes opsê, die gevolg daarvan was, dat die hele stad tot bekering gekom het. Nou, ek het so rukkie terug in kultuurskok, bietjie gelei,
Daar is die kerk wat my genooi het, van een andere cultuur, om daar een boodskap te brengen, want ons gaan binnenkort Bijbelstudies daar begin. En toen ik instap, die persoon, die jong dame wat mij groet, is gekleed op een manier wat alles hang uit. Die rokkie is so stijf en so kort. Ek moes net die hele tijd wegkyk, uit skaamte uit vir hoe sy haarself ontbloot het. Die muziek binnen en die manier hoe die ander aangetrek was, dit was so oorverdovend geweest, dat het al die sensorische dinge van mijn lichaam heeltemal oorgevat. Jou hele lichaam het so geruk van die muziek en hy was dromme geweest. En hy geskree en hy gesing en hy gedans. En het was voor mij nogal een groot culture shock, praat van ongemakkelijk. Nou, ek kon daar by die deur al reeds gesê, wat gaat hier, ek gaan hier instap nie, ek draai om en ek loop uit. Maar God het hier die deur oopgemaak vir evangelisatie, vir sendingwerk. En ek het daar ongemakkelijkheid deed, dit was nie makkelijk nie, dit was regtig nie makkelijk geweest. Maar ek het verdier, en daai gedoef, en die harde muziek, en die geskreerij, en die gespringerij, het ek verdier, en op een vandag kon ek die boodskap bring, en het een groot impak gemaakt op die mensen. Het gebruik van die autoriteit van die Bijbel in die mensen leven. En so kan die Heere vir elkeen van ons, wanneer ons ongemak moet deurgaan om die boodskap naar mensen te brengen, moet ons weet dat die Heere sy naam daardoor verheerlik sal word. Denk aan die ongemak wat Jesus moet deurgegaan op die kruis vir ons. Vergelijking daarmee is het die ongemak wat ek moest deurgegaan het, basis niks nie. Is eindelijk een eer en een voorrecht om daar ongemak dan deur te gegaan het. Ons moet ook besef dat sendingwerk vat opoffering. Nie net in omstandighede soos ek nou beskryf het nie, maar het vat ook finansies. En hier het ons geroep om financieel verantwoordelijk te wees vir sendingwerk. En dis iets wat ons in gedagte moet hou. En dan sê die les hier so, wat een blye dag vir die hemelskare, toe Jona sy skare, sy gehoor tot bekering kom. Maar hoe hartseer dat Jona nie saam met hulle bly was nie. Dan vraag die vraag aan die einde van die dag, watter opofferings vraag die Heere jou om te maak? Om vir watter toekomstige opoffering moet jy gereed wees? Ten einde sy liefde met iemand anders te deel. Hoe heel hartig is jou vertrouwen in Godse behoefte, dat hy jou leven deur daar die opoffering sal verryk? Jo, dit is nogal een groot vraag, nee. Is ons bereid om te gaan daar waar die Heere ons vra om te gaan, maak is ook hoe ongemakkelijk het is vir ons levensomstandighede, nee. Want het is juist dier sulke omstandighede waar die Heere baie mense kan bereik, al is het net een siel. Kom ons gaan naar woensdag toe. Woensdag 1 november is ons verskonings ongemakkelijke confrontaties. Nou kan ons kyk na Jona hoofstuk 4, ek gaan ons sommer vir ons lees, want hy is nie so lang nie, dat ek het weer die bril kry. Dit lees, maar Jona was hieroor erg ontstemd, omdat God nou hierdie stad nie gaan verwoes nie, nie. En hy het kwaad geword, toe bid hy tot die Heere en sê, ach Heere, het ek dit nie gedink terwyl ek nog in my land was nie. Daarom het ek tevore na Tarsus gevlug, want ek het geweet dat u een genadige en barmhartige God is, lankmoedig en groot van grootheid, en een wat berouw het oor die onheil. Is dit nie verskriklik nie, dat Jona ongelukkig was, dat die Heere die mense gered het? Wat doen die Heere? Die Heere stuur nie vuur uit die hemel uit om hom te verbrand nie. Die Heere val hom nie aan met die grootste, skerpste woorde, en sê hom sleg nie. Kyk hoe hanteer die Heere dit, kyk hoe mooi praat die Heere met hom. Vers 3, O Heere, neem dan nou toch my siel van my weg, want het is vir my beter om te sterwe as om te lewe, hy is dit nie erg nie. Heere, ek gaan nou hierdie mense red, laat ek maar na my eerder doodgaan. Sjoe, dit is verskrikkelijk. Hy gaan nou bykie aansien verloor. Hy moes hierdie mense rarig baie gehad het. Vers 4, daarop sê die Heere, het jy rede om vertoorend te wees. En Jona het die stad verlaat en aan die ooste kant van die stad gaan sit, daar maak hy toe vir hom een skerm en hy gaan daaronder in die skaduwees sit, totdat hy sou sien wat met die stad sou gebeur. Toe beskik die Heere God een wonderboom
en laat het oor Jona opskiet om te dien as skaduwee oor sy hoofd, om hom van sy ontstemheid te bevry. En Jona het was baie bly oor die wonderboom, maar God het die volgende morgen toe die dag breek, een wurm beskik, en die het die wonderboom gesteek, zodat het verdor het. En met son op het God een gloeiende oostewind beskik, en toe die son op die hoofd van Jona steek, het hy magteloos geword en gewens dat hy mag sterven en gesê, dit is van my beter om te sterven as om te leven. Toe sê God vir Jona, het jy rede om vertoornd te wees oor die wonderboom? En hy antwoord, ek het rede om vertoornd te wees tot die dood toe. Verder sê die Here, jy wil die wonderwoord spaar wat jy geen arbeid aan bestee het nie, en wat jy nie groot gemaakt het nie, wat in een nacht ontstaan en een nacht vergaan het, maar ek mag Nineve, die groot stad, nie spaar nie, waar meer as 120.000 mense is, wat die onderscheid tussen hulle rechter en hulle linkerhand nie weet nie, en baie vee. Hoeveel te meer is hierdie mense nie werd as hierdie wonderboom nie? En die Here sê van, jy is ongelukkig oor hierdie boom, wat vergaan het. Gee nie om oor hierdie mense wat sou vergaan het nie. Men kiek hoe baie mense is daar, wat nie kan onderscheid tussen links en rechts nie, wat nog onskuldig is, wat nog nie eens een besluit gemaakt het nie. Wat van die dieren, dis nie hulle skuld nie, hulle sou vernietig geword het, is jy nie blij dat hulle gered word nie, maar jy is ongelukkig oor hierdie boom. Kiek hoe mooi praat die Here met hom, nie? Die Here praat mooi met Jona, sê die lesie vir ons. Die profeet sien hoe dwaas dit van hom was, om meer waarde aan die plant as aan die duisende mans, vrou en kinders van Nineve, en sluitende dieren te heg. Dan nou die vraag in die einde van die dag. Die verhaal eindig nie met die soort ontknoping wat die mens hier te wachten is nie. Nergens lees ons dat Jona hom bekeer het nie. Inteendeel, die onvoltooide story eindig by die leser. Dit laat ons met die vraag, hoe gemaak een reaksie op Godse bezorgdheid oor al die booswigte, al die afknouwers en al die onbereikte massas op hierdie planeet? Vraag is, het ons een las vir siele in ons harte, of het ons eerder een las vir ons gemak? Iets waarom mens ernstig moet bid. Donderdag sal lees, hier is ek, stuur my, dis vir 2 November. En kom ons kyk na Jesaja 6 vers 1 tot 8 wat hier gebeur. En in die sterfjaar van koning Ossia het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon, terwyl sy so met die tempel gevul het. Serafs het bo hom gestaan, elkeen het 6 vlerke gehad, met 2 het hy sy aangesig bedek, en met 2 het hy sy voete bedek, en met 2 het hy gevlieg. En die een het die ander toegeroep en gesê, heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare, die hele aarde is van sy heerlikheid vol. En die drumpelposte het gebewe van die geluid van die roepers, en die huis het vol rook geword. Toe het ek gesê, wee my, ek is verlore, want ek is 'n man onrein van lippe, en woon onder 'n volk wat onrein van lippe is, want my oë het die koning, die Here van die leerskare, gesien. Maar een van die serafs het na my toe gevlieg, met 'n gloeiende kool in sy hand, wat hy met 'n tang van die altaar af geneem het, en my mond daarmee aangeraak en gesê, kyk, dit het jou lippe aangeraak, en jou skuld is weg, en jou sonde versoen. Daarop hoor ek die stem van die Here wat sê, wie sal ek stuur, en wie sal vir ons gaan? Toe antwoord ek, hier is ek, stuur my. Die Here soek vrywilligers, om te gaan. Hy roep, wie kan ek stuur? Die vraag is, gaan jy gaan? Gaan ek gaan? Soos wat die Here vir Jona gestuur het na Nineve, gaan ons sê, Here, nee, en hier is my redes, ek gaan nie, gaan nie. Die punt is, die Here het die mense van Nineve jammer gekry. En hierdie jammer kom uit die liefde uit Godse hart uit. Is ons nie veronderstel om daar die liefde van die Here ook in ons harte te hê nie? Of is liefde vir die eie ek oorheersend in ons lewe? Filippense 2 sê so mooi in vers 5. Hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. En dan sê die verse net voor dit vir ons wat sy gesindheid dit is. Ons moet ander hoër ag as onsself. Nou elke donderdag is daar uitdagings vir die week.
Uitdaging 1, lees soos volg, dit sê, neem een vel papier saam na een sabbatskoolklas, of gebruik jou gebedsjournaal. Dink aan 10 persone wat jy weet ongelovig is, wat ons toekomstige disciples gaan noem. Skryf hulle name neer indien jy dit ken. Hou dit altyd by die rand en bid vir die rest van die kwartaal dageliks vir elkeen van hierdie 10 toekomstige disciples. Vra dat God jou sal help om bevriend te raak met diegene wat reeds kennisse is. Bid ook dat daardie vriendskapbande hechter sal raak, dat jou wederzijdse vertrouwen sal verdiep. Intussen moet jy besonder oplettend wees. Wat behoeftes, hartseer en pijn, bespeer jy by elkeen. Vra die Here om hulle met daardie dinge te help. En weet jy, dit is een ding om die lesie te lees, te studeer of daarna te luister. Maar as ander ding om dit toe te pas in ons levens. Kom ons doen moeite. Kom ons pas hierdie toe. Kom ons vat dat hierdie is boodskappe van die Here af, aan die kerk reg rondom die wereld wat vir jou en my insluit. Uitdaging 2. Kies jou naaste stad as ook een in een ander wereld deur. Begin om te bid vir diegene wat in elk van die twee stede woon en werk. Bid dat die Here 'n sterk adventiste teenwoordigheid in hierdie plekke op die been sal bring, sodat daar die lidmate die advent waarheid, die waarheid oor Jesus se spoedige koms, met die inwoners kan deel. Dis die uitdagings en my uitdagings vir hierdie week. Kom ons gaan na Vrydag toe, 3 November. Na Vrydag vir 3 November het hier so 2 aanhalings. Die een is uit Advent Review en Sabbath Herald en die ander een is uit Prophets and Kings. Ek wil het graag vir ons lees. Die eerste een is The Advent Review and Sabbath Herald vir 30 Augustus 1892. Dit lees. Diegene wat in hierdie werk doen nie en dan met allerhande verskonings voor een dag kom, word nie van hulle plig gevrywaar nie. Hulle verkies om nie hierdie werk te doen nie en verwaarloos sodoende die siele vir wie Christus gesterf het. Hulle versuim hulle Godgegewe plig. In die hemelse boeke word ontroue dienaars langs hulle name geskrywe. Werk die predikant net soos die heiland om ander tot seën te wees, om hulle te onderskraag, wanneer hy afsydig is teenoor diegene wat na sy bediening smag. Diegene wat sosiale omgang met ander vermy, word egocentries. Om kontak met medegelowiges te hê en met hulle te kommunikeer, is juis wat die sulkes benodig, sodat hulle hulle geestelike toestand kan besef en kan leer hoe om die kinde van God wyding te gee, om aan elkeen sy porsie op die bestemde tyd te gee. Diegene wat versuim om hierdie werk te doen, toon daarmee 'n behoefte aan morele herlewing. Sodra dit gebeur, sal die sulkes besef dat hulle inderdaad versuim het om hulle kant te bring. Jo, dit is baie waar en baie raakwoorde, is dit nie? Kom ons lees die volgende aanhaling uit Prophets and Kings, bladsy 266. Dit is 'n sterk bewoorde vermaning die waarin die groot waarde wat God aan sendingwerk heg beklemtoon word. Toch verwerp die Here nie sy kinders nie. Ons het dus rede van hoop en hierso kom die aanhaling. Dit was 'n gewigtige taak wat God Jona opgelê het met baie verantwoordelikheid. Toch was die een wat hom gestuur het ook in staat om sy diensknegt deur te dra en sukses te gee. As die profeet net die Here onvoorwaardelik gehoorsaam wou wees, sou hy vele onaangename ervarings vrygespring het en sou hy ryke seëninge gesmaak het. Nietemin het die Here nie vir Jona in sy uur van wanhoop versaak nie. Deur 'n reeks beproewinge en vreemde besturings is die profeet se vertroue in God en in sy oneindige vermoë om te red uiteindelik herstel. En dan het ons hierdie week 3 vrae. Die eerste vraag, en hierdie is vrae wat ons elkeen self moet beantwoord. Die eerste vraag, met watter verskonings het jy al voor die dag gekom ten einde sendingwerk te vermy? Wat is jou Ninivee? Iets om oor te dink en te bid, nee. Tweede vraag. Dink net hoe kostbaar die waarheid is wat ons as Seëwende Adventiste het. Hoe geseend is ons om hierdie waarhede te kan ken? Wat verhoed dat jy hierdie gekoesterde waarhede met ander deel? So vra jy self af, wat is dit wat my keer? Sodat ek daaroor kan bid. En wie julle, dis nie net 'n groot groot seën en eer om hierdie waarhede te ken nie. Dis ook 'n groot verantwoordelikheid. 3.
Hoe oorkom een mens dier die genade van die Heere, die vrese wat jij oor getuig vir Christus en uitreik werk het, dier die vrese wat jy het, wat die vrees ook al is, die leesvrou, hoe kom een mens daar oor? Wel, die beste is natuurlijk om het naar die Heere toe te vat. En dan in geloof die see in te stap en op die Heere te vertrou dat die Heere die see sal oopmaak. Dit is ook so, daar is bewys dat wanneer mense hulle vrese, soos in Engels sê, face, dit is hoe hulle vrese oorkom. En dan nog, met die hulp van die Heere, kan ons net wen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir hierdie weekse les, en baie dankie dat julle bietjie saam gekuier het in die tuin. Druk asseblief die duimpje knoppie, deel hierdie met die vriende en die familie, zodat ons hierdie bediening ook kan versprei. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog een weekse les, waar ons soveel kon leer. Help ons hier asseblief, dat ons sal weet en besef, die opofferings wat ons maak, is eintlik nie regtig opofferings nie, maar as 'n eer en 'n voorreg, en het is een manier vir U om ons tot heiligmaking te voer, zodat ons in U kan groei. Help ons hier asseblief om getrouwe werkers vir U te wees in U sending. In Jesus se naam, amen. Baie dankie dat julle ons aangeskakel het vir hierdie weekse les. Tot volgende keer. Godsryke seën.